Goeiedag dames en here, David hier van Normark Africa. Vandag is ons hier met Beretta se APX Centurion pistool en ons gaan so 'n bietjie kyk na 'n paar hoogtepunte van hierdie ouetjie. As ons begin sommer met sy versiere, ou kan sien hy het lekker soliede staalversiere voor en agter. Hulle is lekker duursaam, iets wat 'n ou nie sommer mee gaan sukkel nie. Van daar af kan ons sien op sy sluitstuk lekker diep groewe om 'n ou lekker baie traksie te gee indien jy jou sluitstuk manipuleer. Ons sal ook sien sy sluitstuk vrylatingsmeganisme hierso is ten volle, soos hulle noem, ambidextrous. So aan beide kante van die pistool, jy kan hom van beide kante af manipuleer. En ons sal dan ook sien, hierdie is natuurlik dan nou wat hulle noem 'n striker fired model, so geen haan op hierdie pistool nie, en dan nou soos wat hulle noem die trigger safety of die sneller veiligheidsmeganisme soos wat baie teenwoordig en populêr is met hierdie tipe van pistole. Ons kan ook sien as 'n ou nou met sy sneller bietjie speel, by gebrek aan 'n beter woord, dan jou travel en jou reset op hierdie pistool is verskriklik kort, wat beteken dat jy lekker vinnig weer op teiken kan wees vir jou opvolgskoot met hom. Natuurlik kom hierdie wapen standaard met 215 skootmagasyne wat reeds in jou tassie is, en dan nou ook iets wat baie algemeen is op die nuwe model pistole is dan nou wat hulle noem die interchangeable backstraps. So het sy jy dan nou baie groot of baie klein hande het, is daar dan nou ook parte wat jy kan uitruil om die greep op hierdie pistool vir jou 'n bietjie gemakliker te maak. So indien jy in die mark is vir 'n pistool, moenie by die APX Centurion verbykyk nie. Baie baie goeie waarde vir geld in die mark op hierdie stadium. So vra gerus by jou naaste Beretta handelaar, laat hulle vir jou 'n bietjie meer inligting gee op die APX Centurion.